So hierdie deel slaan af as jy nou op transport jou masjien kom om jou trekker by die disselboom te kry. Nou wanneer jou masjien op die plaas kom, sê die baas van die plaas, ek wil die miet daar hê. En jy sal altyd daar kom. En as hulle begin dors, die eerste gaan hier in. En dan kry jy die drom. En die drom is 'n baie ingewikkeld, dit is 'n swaar deel. En dit is 'n deel wat hoogvloed hardloop. Hierdie konkreet, hy tande wat so staan. En die dromme tande wat hier deur hardloop. Oom Koos, is dit nou anderste as hierdie kappers dan? Ja, nee, dit is die kappers is heeltemal, dit is net vir die gerwe. Die kappers is al af en tot niet. Hulle het lemme aan wat die gerwe lossny en uitmekaar uitruk. Dat hy nie op 'n hoop in die drom ingaan nie. Goed. Oom Koos, Christo, die kappers is mos daar om die gerwe te voer binne die masjien na die drom toe. Hy sny die gerwe los ook daar, want hy het lemme aan, sulke krom lemme wat die gerwe los sny ook as jy nie toue sny vir jou sakke nie. Wanneer jy te vinnig voer, dan het hy 'n stop hierso. Laat hierso wat kleiner gaan daai kapper staan. Tot die drom die prop weg is en dan gaan hy weer aan. Hierdie deel van die masjien is die belangrikste. Dit loop 'n hoosvoet en jou hele dors is in jou drom. En wanneer jou graan deur jou drom gaan, dan kom 'n deel die grove strooi kom bo-op, wat ons noem sommer op die Engels naam suikers. Nou ons wil agter op die eind van die masjien weer die suikers kry. Maar die fyn korrels en kaf gaan onderlangs. Hulle gaan kom onder op 'n pan. En hierdie pan skud. Hy hang aan die hangers. En hy skud heel dag, heel tyd so. En die graan, hy is geriffel, die pan is geriffel. Die graan loop outomaties agtertoe. Ja, jou masjien staan gelyk, maar jou graan gaan agtertoe. Jou masjien effens agter by jou hoor staan net ter voorbeeld. En nou is al jou kaf en jou pitte is nou hier op die pan. En hulle beweeg saam af agtertoe. Maar jou strooi gaan bolangs. Hy is uit die storie uit. Dan kom jou graan van jou pan af by die silwer. En hier kom jou windstorie in. Jy het 'n fan wat wind maak. Hy loop oor 'n redelike spoed. Taamlik wind. En jou korrels hardloop af een kant toe en jou kaf gaan uit agtertoe. Maar jou korrels is, jou graan is nou nog nie skoon nie. Daar kom nog stukke arend by en daar is nog stukke goed strooi by en maar nie die reserve gaan nie, gaan bo-oor, dit gaan agtertoe, dat ons kom aan, gaan daarby, kom weer terug. Dit gaan weer terug na die drom toe. En ek kom weer 'n slag deur. So jou silwer kan jy stel hoog en laag, soos jy hulle wil hê. Jy het almal hierdie goed aan weerskante met 'n lang pen deur. En dis nog altyd nog jou silwerkas wat beweeg. Die hele deel hier beweeg. Net jou drom, die wind staan stil, maar hierdie dele beweeg almal. Dit skud altyd. Dit maak die graan. Dat jou korrels gaat een kant en jou kaf wat uitgaan agtertoe. Ek sal terugkom na hierdie deel van die masjien, want dit lyk my altyd baie daar na 'n deel wat hulle bygesit het. Hierso is 'n fan wat jou strooi uitblaas. Hy hardloop dieselfde spoed as wat jou hoë polisie hardloop. Hy hardloop 'n geweldige spoed. En jou hoë slytasie in jou masjien is hierdie deel. Strooi vreet hom weg, dat daar niks oor is, dat dit sommer op die grond uitval. En dit help om jou om te draai, dat jou pyp agter na die strooikant toe staan. Dit is die kant van die masjien. Jou swakste deel in jou hele masjien is altyd jou polies en jou belde. Jou belde word gelas met wat ons noem het 'n katklou, so ding wat jy inkap. Katnaals. So, dit is nou die kant van die masjien. Ek het ongelukkig as ek op die plaas was, nou, kyk ek moet nog 'n waterpas hê wat jy net by die masjien gebruik. Daar is twee plekke op die masjien waar jy waterpas sit. Die een is hier, sit jy waterpas. Die een plek is hier. As jy jou masjien daar reg is, dan staan jou masjien reg. Dan staan hy gelyk. Maar 'n masjien moet vas staan, hy moet nie beweeg nie. Want jou hele binnegoed beweeg van jou masjien beweeg en as jou masjien beweeg, dan jou beweging van jou silwer en jou kas is dan baie minder. En dit is baie swakker wat jy dan kunt skoonmaak. As ons omgaan na die ander kant toe. Julle moet tussen maar vra as julle iets wil weet of wie of dit nie duidelik is nie. Wie is jou silwer? Seker die belangrikste is skoon gaan, want jou gaan skoon is of wanneer jou gaan mors of jou masjien mors. En dat kan jy baie duidelik sien as jy so rooi bruin streepie daar in die miet afkom, dan weet jy, nou mors jou masjien. En jy kan hom stel hoër of laag. Ja, daar het dan meer anders is ook dan jou fynkorrels gaan deur af na die tande onder wat ook skud. En hulle kom een of ander tyd by daai ding uit. Die stukke are en heel goed wat nie deur gaan nie, val hier in. En hier is 'n ding wat ons noem sommer wurm, hy voer al hier na toe. En dit gaan terug op na die drom toe. Dit word weer deurgekom. En hierdie penne, dis wat jy jou silwer mee stel. En jy nou nader en hierdie blaaie maak oop en toe. Jy kan dit toemaak. Hang af van fyn graan en grove graan en so. Maar en hierdie is die elevator wat hom terugneem. Daar het ek ewe gesê van die stukke wat afval. En terug gaan, maar hier, jou fyn saad, skoon saad kom hier in. En hy gaan op na daai skrientjie toe. Ons kan net maar opklim bo en ons gaan kyk daarbo. Hulle gaan daar na die skrientjie, baie van die boere het daai skrientjie afgehaal. Dan maak hulle vir die masjien wat graan skoonmaak. Dan het hulle net daai deel. En hier het hulle ook 'n pyp afgehaal, want die stukke are wat die inkom, kom terug hier na toe. Dit gaan terug daarom toe. Ja, dis seker maar hy weet daar. Hou maar daar. Ja, maar jy nou daar, jy nou verlengstuk. Ja. Hy kom weer hier so in. Right. Is die verlengstuk. Ja. Ja, ek dink my ons al sê weet jy net een. Jou masjien breek aan. En hy moet behoorlik vas wees. Jou masjien moet, soos ek gesê het, hy moet stil staan. Hy moet doodstil staan. En as jou silwer is in beweging nie. Hier is nie veel meer te sê nie. Behalwe die hele pan, wat ek net weer herhaal, die hele pan van die masjien onder beweeg. Van die drom af beweeg hy tot agter by die silwer. Dit is altyd 'n beweging wat hy die graan skud. En hier het hy 'n off center as waar jou silwer skud. Op hierdie een. Ek sien nie verskillende in die grootte van polies. Hier is 'n stadige polie, maar hier is 'n vinnige enetjie en hy moet wind maak. Oom Koos, dis om jou wind te stel, vinnige... Nee, nee. Jy het 'n skuiwe hierso. Nee, jou Jou masjien se spoed bly dieselfde. Ja. Maar jy het hierso skuwe waar jy oop en toe maak vir jou wind. Hierdie skuwe, hier is al een stuk in toe. Hy skuwe oop en hy maak toe. Ja, maar ook jammer dat jy nou in die rede van, maar wanneer gebruik jy daai poelie en wanneer gebruik jy die? Hierdie ene loop op die poelietjie loop op die ene. Ja. Met ander woorde, het is 'n groot poelie op 'n kleintjie. Die kleintjie haal ook nou vanaf. Die ene is maar staan daar poelie. Ja. Want hy die offset as wat jou skubbe trek. Skubbe trek. Ja. En nou hierdie is altyd, hier kom altyd een by. Die een trek van daai een af en daai een trek van daai een af, so op die een trek die hele lot. Oh, okay. Dis die geval dat jy die belt kan oorsit, hulle loop altyd saam. Ja. Jou belde bly, as jy hom opgesit het, dat is... So die belde is op almal? Op al die polies is belde. O, okay. Ja. Op al die polies, want party loop vanaf, party loop vanaf, soos ek sê. Ja. Hierdie een is 'n stadige een, hy trek daar van daai een af. Kijk, dit is 'n vinnige poelie, hy loop van die drom af. Dit is 'n vinnige poelie, dit is maar net 'n stel poelie. Maar hy het 'n groot poelie. Hy is afgekeer. Om groot omwenteling, hy loop stadig. Ja. Maar hy het 'n kleintjie hierso. Maar die moet vinnig loop om wind te maak. So, die ouens is nogal mooi uitgewerk. En hulle, hierdie lot trek van hierdie enetjie af. Daai een trek van daai een af. So, hulle verskil taamlik in tyd, en spoed. Oom Koos, ek is nie heeltemal op hoogte die drom waarvan oom nou praat. Waar sit hy? Hy sit hier in. Hy is hier in. So, dit is eintlik hy wat die korrels dan... Hy breek die graan op. Ja. So, want ek het eers gedink dis die kappers wat dit doen, maar nee, dit is nie hy die... Die kappers kap net die graan los, maar die drom... Daai tande gaan, jy stel dat hulle net gekorrels buite by mekaar verby gaan. Die onderste tande en die bo die dromse tande. Stel jy hom dan naby, dan slaan hy die korrelstuk in. So, en hy loop is konstante spoed. Ek dink is daar by 3000 revolusies per minuut wat hy loop. Goed. Hy loop redelik vinnig. Soos ek sê, die grane wat terugkom, en alles hier in, en hy val weer in die drom. Nee, oom Koos, wat jy nou vergeet het, dat ons moet aan na die strooipyp toe gaan, hoor. Wat kan uitswaai. Ja. Ja. Omdraai net. Ja. Daai ene, draai jy dan lig die pyp op. Met die kabeltjie. Dan lig jy pyp op, hy lê daar op 'n rustplek, en lig jy hom op uit die plek uit. En dan draai jy en dan draai die rand, dan swaai jy hom op. Heeltemal om dat hy so toe staan. En oom Koos dan hierso? En dan is ons by hierdie die graan wat van bo af kom. Wat daar vandaan afkom is basies skoon. Maar nou is daar fyn saadjies in. En hierso is 'n rolsig met draadjies, vol draad. En in die plek waar jy daar draai, dan stoot jy die drade nader aan mekaar toe. Of verder, hang af hoe jy jou graan wil hê. Want die stel jy maar in jou fyn saad, jou onkruidsaad en goed, as val hier uit. Jou tweede is stukkende korrels en laagkorrels. En dan jou beste schat daar agter toe. Het ek baie gesweet by die ding. En baie dan het die mense nie genoeg om hande dangels nie, dan moet jy maar instaan. Hoe kon jy nou klaar daar? Klappies om die sak mee vast te klap. Nog allemaal weg ook nog. Hier slaan jy oor van een bed naar die ander bed. Die sak vol is dat. Dan slaan jy oor naar die een toe. Ja, twee sakke aan. Oom Koos, sê nou weer, waarvoor is dit nou weer vir? Dit is vir halfdogs. Oom Koos, ek nog 'n vraag vir jou. Oom Piet het ook nou hier aan daarvan gepraat en ek onthou my pa het ook altyd daarvan gepraat. Hulle het die masjien broes aangesit. Ja, dit is 'n ding wat by die By die fan kom agter. Ja. En haal jy daai en dan die tipe tand gastande wat op hoogte hardloop en dan is jou strooi fyn gekeer. Dis nou ek dink hulle het meer as hulle dat vir haverstrooi vir voer gebruik het. Ja. As jy fyner. Okay. Dan betaal jy ook ekstra. Ah, want jou trekker gebruik natuurlik meer brandstof. Jou trekker moet dan. Ja, hy trek swaarder. En dan is dit. Maar mense, ek het nou die jare met van gedorp. Maar dit is lekker as jou lekker man het wat weet om te voer. En jou masjien is reg en jy het 'n lekker span manne. Dan is dit 'n plesier. Dan is dit waaragtig 'n plesier. Nou, baie keer gaan staan en gaan boor. En dit is lekker om te sien die mense. Hulle weet wat hulle doen. Dit is baie lekker. Maar die dag is lang en dit is warm. Oom Koos, as jy oor my, ek wil nie nou daaraan geraak het nie, maar was daai 20, 30 man wat nou betrokke was by die dorpsmasjien, was dit nie oorwegend net blankes gewees nie? Daai tyd het jy nie so baie blankes, ag nie blankes gekry nie. Daar was nie. Daar was nie blankes nie. Dit is uitsonderlik. Van bruin mense. Swart is glad nie. Daar was bruines. En jy het altyd 'n buurman of 'n buurman se seun of bywoners. Bywoners, daar was daai tyd bywoners se kinders. Dit was die arbeid. Kom 'n paar rand te dien, 'n paar pond dus dit verdien. Maar kyk, dis 'n geval, die kleurlinge was min geweest, oom Koos. Dit was min, daar was nie, dit min. En ek weet nie hoe. Dit is 'n baie interessante feit, want ek dink baie mense dink dit is meer nie blankes. Nee, Want nee, dit actually Daar was nie. O, ek word ook afgeneem. Jy is 'n medeboer, jy kom help, want jy wil 'n paar rand verdien ook. Ja, dit ook en die masjien moet daar na hom toe gaan ook. En hy kom help, laat die masjien by hom kom. Ek het 'n maat gehad, so swaar. Hy het gekom met waantrekker en goeders en as daar hulp is, hoe Piet en die man het kom help. En as ek klaar is, dan trek ek masjien reguit na hulle toe. So, want jy moet jou gewoon van die land af kry. Nie soos jy daai tyd, nie soos veel soos hier nie, maar hierdie gaan nou het land moet verwyder. En die gaan wel in die wêreld voor. Ja, was nog nie Luseringlande daai tyd nie. Nee. Die ek op die plaas gekom het, sê die Lusering groei nie in die wêreld nie. Ja. Ja, goeie dag. Maar dit is Oom Koos, wat ek ook onthou is, die bietjie wat ek van die dorpsmasjien onthou, dat was met Haverdors. Jy het gesê die masjien moet doodstil staan, hè? Ja. Ek onthou natuurlik om hom te level ook, maar hy het in gate gestaan. As jy so kan kry dat jou agterwiele in gate staan, dan help dit baie. Maar jy kan nie te laag gaan nie, want jou sakke. Ja, dat is, ek het jou. Ja, ek het Maar jou. moet hom net nie oplig nie. En dan is jy moeilikheid. Nee. En hy trek dan daarvoor met op die band staan. Hy sleep, as hy slag is, sleep hy sommer die masjien nader. Oh, hy bring hom aan. Hy bring hom aan. Nee, maar dan. Ja. En jou voorstel draai jy dwars. En jy moet hier reg staan, dan draai jy jou voorstel dwars. Jy help nog dat jou masjien nie beweeg nie. En so. Daar is baie fyn dingetjies wat jy kan bysit en reg. En natuurlik die tyd, die uitstoot al van intrek en uitstoot. Baie lang tyd. So. Dit is maar die storie. Maar het was lekker daar, maar jy moet ook maar party daar kom handvat by jouself. Ek weet nog mense wat ek nog geken het, dat het baie van jou jy toe 'n stokkie. Sak, toe nou dip hom en ek ging my ma daar weg op die stokkie. Op die stek en jou stek moet nog reg, die baas wil hê hy moet reg gepak wees. Een laag met die kop binne toe en een laag met die kop buite toe. Oh ja, nee. Ja. Ja, dit moet reg wees. Anders dan val hy. Ja, en as jy pad gaan daar so dit moet netjies, jy het 'n lekker groot seil wat jy daar voor gooi, want daar is die meeste putte aan die hand. En word opgetel en ingegooi en dit kom deur. So, ja, dat is nou maar. Nou, maar baie dankie, oom Koos. Ja. Okay. Sê gou vir my, hoeveel myl esels het julle voor 'n snymasjien gespan? Ons het 7 gespan. Ja. Nou vra ek vir jou, hoekom 7? Omdat wanneer jy draai, dan jy snymasjien moet kort draai. Ja. Want hy moet sommer dadelik weer hier insteek waar hy uitgegaan het. Dan kom die een wat jy 4 en sit agter, dan kom hy onder die waiers. Dan slaan die waiers omraak. En die waier beteken nie veel, dan breek het. Ja. Dan sit jy die 3 in. Ja. Er was 4 voor en oom het gesê, waar was die ander? Ander is agter hulle. Aan die weste kant het die wat? Alles agter die 4. Agter die 4. Reg agter die 4. Dus hulle het reg agter die 4. Ja, dat is reg agter. Reg agter die 4, okay. Behalwe die een wat net 3 kant is, net 3 in is. Nee, ek wou net gevra, die een wat op sy eie was, waar het hy gestaan? Hy het aan die masjien se kant gestaan. Hy trek saam met, hy trek eintlik teen 2. Maar sy trek eisters of sy trek slingers of trek houte is so gemaak dat hulle opwees te mekaar. Hy het 'n lang punt, die ander het 'n kort punt. So, Ja, okay. daar is net 'n spasie vir hom. Jy kan te kort, dan raak jy hom nog, maar hy kom dan deur. Maar ek wil nou weer daar van die, nou weer vir die snymasjiene. Maar om het nooit te doen gehad met die laassnyer snymasjien nie. Nee. Nou kyk, dit is die een wat ek sê wat hulle die arbeid moes die geërwe gebind het. Ja. Dit het my pa vertel, jy weet, dit het, maar toe dan later aan nou die snymasjien wat nou gebind het. Ja. Gekry, ja. Dat is al wel 'n groot verbetering geweest. Maar dit is mooi as jy lekkerste graan het en jy het 'n lekker span pere. Ja. Voor 'n snymasjien. Ah, is niks so mooi nie. En hoeveel perde is so, hoeveel perde sal hulle dan Hier sit ons hier. Maar ek het vir Henny 'n foto's gegee, maar is al lank al, waar hulle met 'n trekker al saam met 'n trekker met 2 snymasjiene agter hom, daar by my oupa op die plaas, en agter het hulle met 'n span met 4. Ja. Met ook 'n snymasjien gehad, agter mekaar, so in dieselfde land gesny. Ek het destyds genoem het 'n power binder. Ja. Een wat van die krag aftrek. Ja, ja. John Deere geweest, hè. En hy het lekker gesny. Ja, Hy het lekker gesny. Ek weet my pa het nou op die laaste so ene gehad. Ja. Nee, ach, het is tyd lank verby. Ek kan net doen, maar vir my is dit 'n voorreg om hierdie stories te vertel en te sê. En vir ons ook 'n voorreg, hoor. Ja, dit is. Ja. Ons is bly, daar is nog mense wat jy nog. Ja, en nou is dit nou op band, vir altyd. So, oom Koos, jy is nou gedeelte van jou is nou vir ewig, lyk dit vir my. Dis die ou bliksem wat daar staan. Ek daardie al net Ek daardie al net.